Okay, hier is ons nou op grond van die Ice Bucket Challenge wat ons bestuurder Joosmus vir ons gestel het. Ons het die TW profile by die externe verkoopgroep. Het besluit ons van hierdie challenge aanvat. Loos en Mike en Fransie, ons net vir julle sê, julle het bietjie rondgevloeter uit die vlakwater en ons sal julle wys hoe dit gedoen word. Ons het verder ook 'n challenge rig aan die ander manne en vrouens in die staalbedryf. Triple A, Trident, Vibromec, Rolfab, dat julle ouens dieselfde doen. MMG, julle ook, dat julle dieselfde sal doen en hopelik die klein koppie trek. En dis ons rol by TW. TW is in vol, hè?